Kyk net hier sit die klompie in 'n rytjie. Styf sit hulle. Hulle is so opgewonde, jy kan hulle nie, die botter sal nie in hulle mond smelt. Ek weet ons het nou al die vraag herhaaldelik gevra vanoggend, maar is julle darm, sien julle uit na Nee. hierdie geleentheid? Elvis is oor dit. Sien nie uit nie. Hy is oor dit. Hy is oor dit, want hy gaan dans. Dis Gaan hy eintlik dans? een van die groot Ek gaan Het jy 'n move? Kan jy net 'n move, net een move? Ek weet daai handpees van jou Ek het doen 'n gewoonlik bietjie. een move, maar dis te vinnig vir die blote oog om dit te sien. Die kameras, ja, nee, ek hoor jou. Ek hoor jou. Is daar 'n, wat jy, julle gaan almal gaan fantastiese optredes doen. Dus ek sien baie baie uit daarna. Is daar 'n grand finale wat ons kan vra? Is daar saam waar julle vier saam op die verhoog ietsie mooi gaan doen of weet julle nog nie? Nee, daar's 'n definitief paar keer, ja. Ja. 'n Paar keer. Ja. So ons kan uitsien na 'n groep 'n smorgasbord Verseker. van kuns en sang. Hierdie gaan exciting wees, want hierdie is nou eintlik ons eerste like keer wat ons nou saam gaan sing. Dis speelgoed ook. Ek dink hier daar's meer speelgoed as wat ons op daai verhoog gaan vind. Die space. En is altyd so lekker wanneer ons collab om in te tap by almal se creative bags. Ja, want So almal bring iets anders na die tafel toe. 100%. Nou, julle is al vier kunstenaars wat nou al vir baie jare in julle onderskeie paaie in hierdie bedryf gestap het. Sien 'n ou so aan, want ek wil, julle het al almal baie sulke goed gedoen. Hoe maak mens dan nou seker of hoe kry jy jouself op 'n plek waar dit nie net nog 'n aand is, want dit lyk nooit so vir die gehoor nie. Ek bedoel, enige optrede wat ek al van julle gesien het, van julle almal, daar's 'n professionaliteit, daar's 'n ding wat julle na die tafel te bring wat dit lyk asof julle dit geniet. Is dit nog so na al hierdie jare? Al is dit nou net die ontbytsake toekennings. Ek dink dis waar die inhoud inkom. Inhoud is wat dinge opwindend maak. En ek dink hierdie keer die inhoud wat ons mee gebied is, wat ons na die vertoning toe gaan bring, is nie net natuurlik ons eie liedjies nie, maar die kans om ander aan te vat ook. So die inhoud is wat ons opwindend het op hierdie stadium. Absoluut. Jan, jy het nou genoem hier word daar nou dinge vir jou gegee. Daar's 'n resepie hierso is hoe die aand werk. Dit werk nie soos jou eie vertoning nie. So jy moet inslot of inval by wat ook al nou hier vir jou gegee het. Beperk dit jou tot 'n mate? Hoe voel julle daaroor? Nee man. Glad nie. Nee, Leon. Nie hoe Maar hoorie nee. Hoorie so. Spanspeler die man. Hoorie. Ek dink mense is so opgewonde oor sulke goed, want as jy nou, almal van ons het nou daar in ons kamers gesit met ons draadjies en ons pysies en ons gitare. En ons het gedink, hoorie, eendag. Eendag speel ek daar by die Sun Arena. Massive band, ligte, dansers. En weet jy hoe min mense kry actually daai geleentheid? So mense is opgewonde en elke show wat mens doen wat so is, is so lekker, omdat jy weet jy het nooit gedink dit gaan actually gebeur nie. Jy het vir almal gesê dit gaan, maar jy het gedink, hoorie, maybe gaan dit nie gebeur nie, en dan is dit so. So en ons almal doen ons eie songs en songs saam. So ek gee nie eintlik om wat ek moet sing nie. Dis altyd vir my lekker om my eie songs te kan doen en om saam met great kunstenaars te kan speel is 'n voorreg, hè. Ja. Dan is daar nou daar's 'n naam wat buite ons milieu gebeur. Jy weet, ons is gewoond aan groot vertonings in, kom ons praat nou maar spesifiek in Afrikaans. Nou is daar 'n Lauren Allred op die verhoog. Ek bedoel, Ja, sy moet net mooi. Sy moet Sy weet, weet er ons is vier. Sy is een. Sy het vir my laat weet sy is so op haar senuwees. Nee, sy het Ons vir om my julle te gesê, want ons is op 'n WhatsApp groep, ek en sy en die ander. Ja, natuurlik, ja. Jy weet, you must make friends. Nee, absoluut, absoluut. Jo, ek dink, ja guys, ek weet nie van julle nie, maar I'm here for that sound check. Die eerste sound check. Om daai te beleef. Dis altyd vir my die grootste oomblik in enige show voordat mense inkom en jy sit daar in die gehoor en you just take in what you're going to serve the night. Ek sien uit vir dit. Ek gaan baie video's maak. I'm gonna put my videos is actually going to go out Is jy before nog the van daai? show. Is jy nog van daai wat nou op die dag rondloop? Ek smokkel my kamera in. Nee, maar Like, nee, okay, hier kom ek ken die ouens, ek ken hulle, moenie worry nie, dis alles reg. Ek sal daai oomblikke, wat is dit so 'n bietjie agter die skerms? Jy weet, laat mense net so 'n bietjie van 'n idee kry hoe loop so 'n dag, want dit is 'n massiewe Daar's al van die vorige dag af setups, die hele ding. Hoe lyk so 'n dag nou tipies wat 'n mens nou voorberei vir so groot? Kom julle nou, is julle nou al die vorige dag daar? Ons choppers. Ja, wanneer land jou helikopter? Ons vlieg in Jou en chopper dan vat baie van die ons spasie. vlieg en dan is daar sekuriteit. Ja, wat nou staan. Ja, wat nou, ja, van vroegdag af al. Ja. Hoe lyk so 'n dag? Hoe lyk so 'n dag? Die karre, die metropolisie keer die die strate metro. af. Ek weet weer daai hele storie. Jy moet baie slaap inkry, want dit is wel fokus. Like ja, dis 'n groot fokus. Is dit 'n proses? Dit is 'n groot fokus en ook like jy's teen jou senuwees en you excited en jy wil net mooi maak en jy moet fokus. Dis die grootste ding. Dis eintlik vir my like a very quiet day, maar as ek vir Elandre kry ergens, Hello, right. dan kan ek at least 'n kans kry om te lag. 'Cause like ja. Ons hou mekaar se nerves rustig deur met lig te hou. Solank julle dit doen, ons staan slaggereed vir julle optrede. Ek gaan daar wees, so julle beter vir julle gedra. Maar dit gaan baie lekker wees. Dit gaan regtig baie lekker wees en dankie dat julle vanoggend saam met ons kom kuier. Julle moenie nou al gaan nie. Ons gaan natuurlik nou eers heerlik eet en dan sien ons uit na die Ontbytsake toekennings 10 September, mense, met hierdie fantastiese spulletjie hier en Lauren Allred. Soos ek sê, sy sal baie op haar senuwees.